Welkom by vandag se voorlesing. Ons hoor Jesus se woorde oor wye genade. Wie nie teen ons is nie, is vir ons. En sy ernstige waarskuwings oor dit wat ander laat struikel. Hy roep ons tot nederige diens, selfs 'n beker water in sy naam, en tot 'n heilige selfondersoek wat vrede bewerk. Mag die Here ons sout maak wat smaak bring, en ons harte in vrede met mekaar laat leef. Johannes het toe vir hom gesê: Here, ons het iemand gesien wat in u naam bose geeste uitdrywe. Ons het hom probeer keer, omdat hy ons nie volg nie. Moet hom nie keer nie, sê Jesus, want daar is niemand wat 'n kragtige daad in my naam sal doen en net daarna minagtend van my sal kan praat nie. Wie nie teen ons is nie, is vir ons. Elkeen wat vir julle 'n beker water te drinke sal gee omdat julle aan Christus behoort, hy sal beslis die beloning daarvoor kry. Dit verseker ek julle. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig laat word, vir hom is dit baie beter as 'n groot meelsteen aan sy nek vasgemaak en hy in die see gegooi word. As jou hand jou van my afvallig laat word, kap hom af. Dit is beter dat jy vermink in die lewe ingaan, as dat jy altwee jou hande het en na die hel toe gaan, in die onblusbare vuur. En as jou voet jou van my afvallig laat word, kap hom af. Dit is beter dat jy krepeel die lewe ingaan, as dat jy altwee jou voete het en in die hel gegooi word. En as jou oog jou van my afvallig laat word, blik hom uit. Dit is beter dat jy met een oog die koninkryk van God ingaan, as dat jy altwee oë het en in die hel gegooi word. Daar gaan die wurm nie dood nie, en word die vuur nie geblus nie. Almal sal met die vuur van beproewing gelouter word. Sout is goed, maar as sout sy krag verloor het, waarmee sal 'n mens dit weer sout maak? Julle moet werklik sout wees en in vrede met mekaar lewe. Ruimgesindheid in bediening. As iemand in Jesus se naam goed doen, is hy nie 'n vyand nie. God se werk is groter as ons grense. Klein dade, groot waarde. Selfs 'n beker water in Christus se naam draag beloning. Diens is heilig. Ernst teen struikeling. Moet nooit 'n kleintjie laat val nie. Sny radikaal uit wat jou van Christus wegtrek. Geheelhartige heiligheid. Hand, voet, oog. Dit wat jy doen, waarheen jy gaan en wat jou aandag vang, moet aan die Here behoort. Sout in vrede. Gelouterde disippels bewaar smaak in die wêreld en soek vrede met mekaar. Kom ons bid. Here Jesus, leer ons om ruim van hart te wees, om u werk te erken, al loop dit buite ons raamwerke. Dankie dat u die klein dade sien en vereer. Heilige Gees, wys ons vandag wat ons moet uitsny. Die gewoontes, paaie en kyke wat ons van u af wegtrek. En gee vir ons die moed om gehoorsaam te wees. Louter ons soos sout deur beproewing, sodat ons smaak en lig bring in ons huise, werk en gemeenskap. Maak ons vredemakers, sag in woorde, ferm in waarheid en ryk in liefde. In u naam bid ons. Amen. Gaan leef met 'n ruim hart. Moenie die goeie keer nie. Dien nederig, al is dit net 'n beker water. Sny uit wat jou van Jesus wegtrek en wees sout wat vrede bewerk. Mag Christus se vrede jou lei, vandag en elke dag.